Goeiedag almal en welkom by In die Tonnel. Dit is waar ons sport gesels. Ons kyk wat die naweek op die sportveld gebeur. Ons is gereed om in die tonnel uit te draf en daar's 'n klomp sportaksie van rugby en daar is ook natuurlik altyd sokker en daar is golf en cricket en tennis. Nog nie Formule 1 nie. Dit is volgende naweek Bahrein Grand Prix wat oor 'n week gaan plaasvind, die eerste ene van die jaar. Maar kom ons begin of ons kyk wat gaan in die program, gaan ons alles na kyk. Dit is op die rugbyveld die 6 nasie wat voortgaan. Lekker kompeterende kompetisie daar in Europa natuurlik en ons hoor wat sê Andy Farrell, die afrigter van Ierland en ook wat Mike Potgieter sê van die wedstryde. Dan is daar ook die Sevens natuurlik, die Vancouver Sevens. Ons gaan vinnig daarna kyk. Engelse Premier League wat voortgaan. Ons hoor wat sê van die afrigters en dit is ook die Caribou eindstryd. Dit is Liverpool teen Chelsea. Cricket, dis Engeland wat speel teen Indië, 50 toets en ons hoor wat sê die kaptein van Engeland, Ben Stokes, so voor die eerste dag. En so daar's 'n klomp dinge wat gebeur. Ons kyk ook na golf en so dit is 'n vol program, klomp aksie wêreldwyd wat plaasvind. Maar kom ons spring weg met die 6 nasie rugby. Dit is die derde ronde van die 6 nasie. Dit is die enigste 2 onoorwonde spanne is Ierland en ook Engeland. Op hierdie stadium op die puntelys is dit Ierland na 2 wedstryde het 10 punte en dan is dit Engeland na 2 wedstryde 8 punte. Hulle het albei hulle wedstryde gewen, maar die bonuspunte gekry nie. Dan die spanne wat al verloor het, is dit Skotland het 5 punte na 2 wedstryde. Frankryk het 4 punte na 2 wedstryde en dan die laaste 2 is Wales met 3 punte en dan is dit Italië net met 1 punt. Maar die eerste wedstryd van die naweek is sommer 'n grootte Ierland tuis teen Wales en daar afskop is 4:15 Saterdag en dan kom ons hoor wat sê Mike Potgieter en wat hy dink kan gebeur tussen Ierland en Wales. Mike, dis weer 6 nasie tyd. Hulle het 'n week gehad om te rus. Dis in Dublin, Ierland lyk, al is dit nou maar die 3de week of die 3de ronde, Ierland lyk maar na die span om geklop te word en Wales, hoewel hulle beter gespeel het die afgelope naweek of 2 naweke terug, Ierland in Dublin moeilik om te klop. Ja, ek moet vir jou sê, kyk daar by Aviva, soos hulle ons bekend staan, is dit nie maklik. Jy gaan nie sommer net daartoe in Ierland en gaan haal punte nie. Ja. En Ierland het gewys hierdie afgelope tyd met Farrell aan stuur van sake. Hy kyk na die klein goedjies. En dis asof hy die beste uit daai Ierse spelers uitkry. Dis amper asof hy weer daai geloofwaardigheid in elke individu teruggebring het. Ek kan nie sien hoe Wales, ten spyte van die feit dat hulle regtig die vorige week nou opdraande gegee het en dit nie maklik gemaak het vir die besoekers dan nou nie. Wil ek vir jou sê dat ek kan nie sien hoe hulle vir Ierland gaan klop nie. Ja, die een voordeel wat Ierland het, of wat hulle gewys het, die belangrikheid is as jou Engelse sê die franchises, as jou spanne op provinsiale vlak goed doen, dan trek dit deur die nasionale span. En Wales sukkel weer aan die ander kant met hulle franchise dan. Definitief, en ons het dit weer gesien by Italië waar hulle staat maak op een van die franchises in Benetton wat hoe groot verskil dit kan maak in jou franchise toernooi. En ek dink dis die geval by Wales. Wales kom uit 'n tydperk uit waar hulle geskille gehad het in die vorige 6 nasies oor salarisse en alles. So daar's baie off the field goeders wat ek dink op die stadium 'n groot rol speel onder Wallis se geleedere. En die toeskouers is op 'n punt waar hulle sê dis nou tyd dat julle moet begin regryk. So ek weet ook nie hoe lank daai spelers geduldig kan wees teenoor hoe dit gaan in die groter prentjie van Wallis. Terwyl 2 spelers kan uitdruk. Ek hou baie van Josh van der Fleer, die flank, was een van die beste flank in die wêreld, maar daai McCarthy, jong slot 22, 23 jaar oud, hy gaan nog vir 10 jaar vir almal besig hou. Kyk, as hy loopbaan gaan hou so lank soos wat hy is, dan gaan dit nog jare 'n groot rol speel in Ierse. Hy's 'n enforcer, hy's sterk. Verskriklik. Ja. As jy hom sien, dan lyk hy asof hierdie lank lenige lomp tipe speler en dan die volgende oomblik begin hy rugby speel. Ja. En ek dink dis wat vir my uitstaan van hom. Hy daai visie in 'n jong speler en dis wat Ierland ook staat maak op, daai visie van jong onervare spelers saam met die ervaring van die Akkies en die van Vleers en al daai manne. Ek dink dis waar Ierland op die stadium in 'n baie goeie plek is. Die franchises bring mee dat Ierland daai tipe rugby kan speel. Ja, dankie Mike. Ja, Ierland is verseker op 'n goeie plek. Hulle franchises, soos die Engelsman sê, doen goed en Ierland ook speel baie goeie rugby op hierdie stadium. En kom ons hoor ook wat sê die afrigter van Ierland. Dit is Andy Farrell en hy doen ook baie goed as afrigter. Hy gaan ook die Britse en Ierse leeu's afrigter wees wanneer hulle teen Australië gaan speel volgende jaar. So hierso is Andy Farrell. Always love playing at the Aviva. Playing against Wales, well, you know it's always going to be a scrap. You know that every single time
Wales play against Ireland, it means probably a little bit more to them. So I've been told, certainly over the years. So we're aware of that, and we also know as well that Wales historically have always got better throughout the competition. You know, we're 5 weeks into it now. Come the weekend from when we first started training. We know that they'll be better, and hopefully we've used our time wisely as well. Ja, dit 'n afrigter van Ierland en die Februarie, dit is 'n klompie emosie in daai wedstryd in Ierland teen Wales. Baie emosie natuurlik ook wanneer Skotland teen Engeland speel, en hulle het 'n geskiedenis wat ver terug gaan, nog voor hulle begin rugby speel, het was hulle al vies vir mekaar en oorlog gemaak, maar hulle is dan redelik in vrede nou. Maar ek dink as die afskoptyd begin, dan gaan hulle mekaar natuurlik aanvat op die rugbyveld. Maar ek het ook daaroor gesels met Mike Potgieter. Hy's nog 'n gesels, kom ons hoor wat kan gebeur Skotland teen Engeland. Mike, Skotland teen Engeland, kyk, daai geskiedenis gaan ver terug. Daar's al baie, soos hulle Engelse sê, flieks gemaak en films gemaak daarvan, Braveheart en Knox en al die manne, maar hulle grommel vir dekades en vir eeue vir mekaar. Dink Saterdag op Twickenham, nee, in Edinburgh, groot wedstryd, daai nou. Ja, ek moet vir jou sê, Arie, kyk, die Scotland the Brave en William Wallace, en jy kan verder, ek dink die lys is so lank soos ons voorarms van al die geskiedkundige karakters, en ek wil vir jou sê, Skotland, dink ek, is een van daai land wat, alhoewel hulle die Wallace en so aan sal wil inbring, die van 'n Merwes is besig om 'n groot rol te speel, onder die Skotse geleedere, en iemand het nou die dag juist gesê, dis hierdie geweldige sterk Skotse aksente, wat vir hulle opmerklik is met baie spelers, maar ek moet nou vir jou sê, Engeland dink ek is besig om hulle momentum te kry. Engeland was vir baie lank daai een span wat in die 6 nasies net nie kon deurbreek vir die afgelope 2 seisoene. En ek dink hierdie wêreldbeker het vir Engeland weer daai vertroue gebring. En Brathwaite dink ek is besig om daai vertroue onder die spelers weer te kan kweek. Ek weet daar was baie dinge met Owen en al daai dinge maar hulle het dit reg gekry om dit langs die veld te los. En ek dink tog dat Skotland baie braaf gaan moet wees om selfs op tuisbodem die Engelse momentum op die stadion te moet trek. Ja, dis 'n groot wedstryd vir albei van hulle. Engeland het baie op die spel. Hulle is een van die twee onoorwonde spanne saam met Ierland. So dit is vir hulle uiters belang om daai net te wen, maar in die 6 nasie, almal het gewys 'n wegwedstryd is moeilik om te wen, en ek weet Skotland as hulle daai blou onder die oë begin verf, dan storm hulle daai kleedkamer uit. Dis ek wil vir jou sê, as Skotland se volkslied begin sing, is ek een van die wat die hardste begin saamstorm. Ek dink dit is daai wat Skotland bring, is die atmosfeer, en jy het nou gesê wegwedstryde is baie moeilik. Die Europese velde, dink ek, met die ondersteuners wat bydra tot daai aksie en tot daai, wil ek sê, emosies, is baie maklik waar jy as speler oorweldig kan word met dit. En ek dink veral die Skotte is 'n baie emosionele nasie, en jy sien dit ook onder hulle spelers. En ek dink wat die afrigters, ons het die vorige keer ook baie meer gepraat oor afrigters en so aan. 'n Afrigter se werk is baie moeilik op 'n internasionale vlak, want jy hoef nie die speler te coach noodwendig nie. Ek dink daai emosies begin 'n groot rol speel. En Engeland het baie om voor te speel. Hulle lê tweede, dis die hoogste wat hulle in 'n baie lang tyd gelê het. So hulle sal wel munt uitslaan op daai momentum wat hulle het. En Skotland sal wel gebruik daai tuisveld voordeel. Die Wallace en die Bereis en die Kielts en alles gaan 'n baie groot faktor speel, dink ek, langs die veld. Ja, dankie Mike. Ja, daar gaan baie emosie in daai wedstryd wees. Dit is Skotland tuis teen Engeland. Die afskop is Saterdag 6:45, 6:15. Ook is dit 'n Sondag wedstryd. Dit is 5:00 die middag. Dit is Frankryk wat tuis speel teen Italië. Frankryk die gunsteling daar, maar weer eens 'n bietjie gesels met Mike Potgieter om te hoor wat dink hy Frankryk teen Italië. Jy gaan nie sommer 'n wegwedstryd in die 6 nasies maklik wen nie. En ek dink Italië waar hulle nou is net, hulle soek hulle self nog, hulle soek hulle blou druk. Ek dink hulle maak staat op individue wat nou moet deurbreek vir hulle. Frankryk dink ek sit op die stadium met spelers wat hulle net nie besig is om, hulle het vir baie lank staat gemaak op daai individue soos Dupont en Ntemak. En dit is nou weg. So hulle dink ek is self besig om nou hulle bloudruk weer te probeer vind na 'n glorietydperk van Franse rugby, maar ek kan nie sien hoe Italië hulle gaan stop nie.
Ja, dankie Mike. En Frankryk verseker die gunstelinge in daai wedstryd. En een van Frankryk se groot spelers is Antoine Dupont. Hy is die skrimskakel. Hy speel nie Saterdag of Sondag nie. Hy speel natuurlik nou Sevens rugby en hy is ingesluit in die span wat in Vancouver speel in die Sevens. Dis die volgende toernooi, die Canada Sevens. Die Blitsbokke natuurlik ook daar in aksie en hulle het 'n baie moeilike loting. Hulle moet teen Nieu-Seeland, Brittanje en Ierland speel. So dit is 'n moeilike loting vir hulle in Vancouver. Kom ons hoor ook wat sê Mike Potgieter. Mike, Vancouver Sevens, Suid-Afrika wat bepaald momentum verloor het nadat Neil Paul weg is. So dit lyk in dele het hulle weer beter gevaar. Dink jy daar's genoeg ervaring in hy span? Daar's so 'n paar vreemde name daar, maar daar is dan tog 'n paar ervare manne. Ja, Arie, ek moet vir jou sê, as jy kyk na die ervare manne, is dit juist manne wat groentjies was onder Paul Troele. En saam met Neil Powell hulle deurgekom met hierdie stelsel en as afrigter dink ek het Neil Powell daai spelers individueel baie goed geken. Ek dink byvoorbeeld aan iemand soos Justin Geduld, Roscoe Speckman, Zane Davids. Dis die manne wat nou die ervare manne is wat saam met Neil Powell hulle gespeel het. En ek weet nie of daar genoeg mengsel van ervaring en jeug deurkom nie. Ek dink byvoorbeeld aan 'n speler soos Ricardo Duarte. Hy en Roscoe Speckman, as hulle saam moet speel, sal dit ongelooflik wees, dink ek. Die vaardighede is daar. En ek dink dis net daai ervaring onder besluitneming, nie noodwendig vaardighede op die veld nie, wat deurslaggewend gaan wees. Ja, hopelik kan die ervare manne daar by die Blitsbokke, die ervare rugby spelers kan deurkom dat hulle goeie toernooi het in Vancouver. Hulle gaan moeilik uit die eerste fase uitkom, 3 moeilike wedstryde in hulle loting. Hulle speel vir die wat wil kyk, dit is Vrydag aand net so voor middernag 23:52, 10 voor middernag speel hulle teen Nieu-Seeland en dan Saterdagoggend is dit net so voor 5:00, 5 minute voor 5 is dit 'n wedstryd teen Brittanje en dan Saterdag aand later is dit teen Ierland so 11:00 die aand, 5:11 speel die Blitsbokke teen Ierland. Dit is die Vancouver Sevens. Ook vinnig, daar is 'n tennistoernooi wat ook aan die gang is, eintlik 2, daar is een op die manskant, is dit die Rio Open wat gespeel word. Dit is by ATP reeks en dit is die gunsteling daar Cameron Norrie, as 'n verdedigende kampioen. Dit is Carlos Alcaraz uit die toernooi, was eerste keer met 'n enkel besering. Dan ook op die vrouekant, die WTA kant van wêreldtennis, is dit die Dubai Tennis Championship en die eerste keer die Iga Swiatek, een van die gunstelinge, sy is deur na die semifinaal, die enigste keer speler in die semifinaal. Van die ander groot spelers soos Aryna Sabalenka, Elena Rybakina en ook Coco Gauff, almal het uitgeval voor die semifinale. So dit is die Dubai Tennis Kampioenskappe. Ons vat 'n advertensiebreek, as ons terugkom, kyk ons wat op die sokkerveld gebeur en ook cricket. Welcome to Namibia, where adventure meets tranquility. With Enjoy, you have access to a wide range of accommodations to suit every traveler's taste and budget. Experience the finest dining and hospitality Namibia has to offer. Booking your dream accommodation is just a few clicks away with Enjoy. Join thousands of happy travelers who have trusted Enjoy for their Namibian getaway. Your gateway to unforgettable Namibian adventures. Visit us today at enjoy.my.na. Baie welkom terug by In die Tonnel. Ons kyk nog lekker wat op die sportnaweek kan gebeur wêreldwyd. Tyd vir sokker. Engelse Premier Liga altyd baie gewild. Baie ondersteuning ook vir al die spanne in Namibië. Tans op die punt leer Liverpool wat voor is. Hulle het 26 wedstryde gespeel, 60 liga punte. Die ander spanne het almal 25 wedstryde gespeel met Manchester City tweede plek met 56, gevolg deur Arsenal op 55 en dan Aston Villa 49. Dis die top 4 op hierdie stadium en dan 5de plek Tottenham Hotspur 47 en Manchester United wat goeie vorm wys die afgelope tyd 44 punte. Kom ons kyk wat die naweek gaan gebeur is. Die eerste wedstryd is 5:00 Saterdag, Aston Villa eerstens teen Nottingham Forest, dis 5:00 en ook 5:00 is dit Brighton teen Everton. En nou kom ons hoor wat sê Everton se afrigter, dit is Sean Dyche. Dit is Everton wat nog steeds baie hard veg vir hy relegasie spook. Hulle is op die 19de posisie op hierdie stadium. En nou kom ons hoor wat sê Sean Dyche en wat hy dink van sy posisie van Brighton. Hierso is Sean Dyche. Yeah, I think I don't know the legalities of appeals and all that, of course, but you know, I think it's in everyone's interest. Firstly, our own, of course, but I think the greater good of football. I think everyone's wondering. They were all scratching notes on the first one, so they're all sort of saying, well, when is it going to come to a close? And during that period, of course, you still look at a league table that they adjusted immediately and took 10 points away, but we don't know where that 10 points is fact still. So, you know, therefore it would be helpful
if it's sooner rather than later. But as I said, I don't know how the legal process, the timescales and why it takes so long. So we'll just have to wait and see. Does that mean then that the uncertainty is beginning to impact yourself, the players? No, I don't think so. I think the players have been working very hard, very diligently, very pleased with what they're doing, on a daily basis, and the game profiles when we get it right. A few times we haven't. So I don't think it is in a literal way of every day's business, but I'm sure at the back of their minds they're still wondering, come on then, when are you going to tell us where we're at and give us more of a factual kind of view of it. But as I told you originally, we were in the same mindset. It is where it is, and that's it. So we look at where it is now and then see what comes. And unfortunately, that process is taking some time. Hulle dan afrigter Sean Dyche van Everton en Everton in 'n moeilike situasie omdat hulle 10 ligapunte verloor het. Hulle is gestraf as gevolg van oortredings wat hulle begaan het deur Engelse sokker en dit is 'n appel wat hulle aangeteken het. Maar kom ons hoor wat sê Sean Dyche of dit 'n invloed het op hulle spel op hierdie stadium en wat gebeur met die appel en wat is die status. Hierso is Sean Dyche weer eens. Yeah, well they've shown again they're a good outfit. We know that. Reblended the team, having missed a few players or players leaving, and still a good outfit. The home record's been very good for a number of seasons. But yeah, we found a way. I thought at home we gave a good performance, kept them to very minimal chances. Didn't create as many as we'd like to ourselves, but it was a good tactical performance. I think you have to do that against these. I think tactically you have to be right. Equally, you have to be right on transition. Most teams who do well against them have worked well on transition, including ourselves, of course, last season. But you can't just rely on that. We've got to play as well. We've got to work with the ball and in possession when we get it as well as getting the tactical sort of framework of the side right. So. Hulle dan Sean Dyche, afrigter van Everton, die afskoptyd 5:00 Saterdagmiddag teen Brighton. Ook 5:00 Saterdagmiddag Manchester United wat speel teen Fulham. Kom ons hoor wat sê Marco Silva. Hy is die afrigter van Fulham en ook wat hy te wagte is van Manchester United. No, of course, we had very, very competitive games, and not just one against Man United since last season. All of them, they are really competitive, really tight games. We want to give another really competitive game for Man United, and if you can have this competitive game with a different result than the first round, is going to be good for us because we wanted to get a good result away from home against them. We know that it's going to be tough. They are in terms of results, they have been achieving very good results last few games. And of course, they are more confident right now than the time that they came here to play at Cottage. But we want to play our game. We want to go there to respect them, but to be brave enough to play our game and to get a good result. Die afrigter van Fulham, dit is Marco Silva. En dan ook 7:30 Saterdag is daar 'n wedstryd Bournemouth teen Manchester City, belangrike wedstryd vir Manchester City natuurlik om hulle titel te probeer verdedig en dan Arsenal speel 10:00 die aand teen Newcastle. Ook 'n groot eindstryd, dit is Sondag, dit is die Carabao Cup, dit is Liverpool wat speel teen Chelsea. 5:00 is daar afskoptyd, dit is Sondagmiddag. Die Carabao Cup was die ou League Cup het dit altyd genoem, kom ek al van die 1960s af en dit is ook 'n uitklop reeks of 'n uitklop kompetisie soortgelyk aan die FA Cup. So dit is die eindstryd Carabao Cup Sondagmiddag 5:00 Liverpool teen Chelsea. Kom ons gaan na die cricketveld, dit is die tweede of die vierde toets tussen Indië en Engeland wat plaasvind of wat Vrydag begin het. Dit word gespeel by Ranchi en dit is die kaptein van Ben Stokes wat bekommerd was oor die golfplat op 'n stadium, maar daar's twee veranderinge in hulle span. Dit is Ollie Robinson, die snelbouler wat ingesluit is in die span en ook Shahib Bashir, hy's 'n draaibal bowler. Maar kom ons hoor wat sê Ben Stokes. Dit was so gepraat so voor die eerste dag begin het in die toets teen Indië. Have you decided on a team for the test match? Yeah, we have. Ollie Robinson comes in for Matt Wood and Shoaib Bashir in for Ryan Ahmed. And why have you made those decisions? I think it was a heavy workload last week for Woody, and Woody's the type of player, the skills that he's got. You want to be having fresh, and he put in a pretty Goliath effort last week. Bowled a lot of overs, so good chance for him to have a break. But it's the attack in which we brought out of the seam. I think we can. We are able to do that. Obviously Robbo's missed out on the first 3 games, but yeah, he gets his chance this week. And just looking at the wicket, I think the assets which Bash has, I think we'll be able to use a bit more than the leg spin of Ray. Obviously Bash bowls from an extremely tall height, and we think that this wicket might offer some spin, but also we think that Bash's bounce might come into play a bit more.
Dit dan Ben Stokes, die kaptein van Engeland, en wat gebeur het in die wedstryd sover is Engeland die lood gewen, besluit om eers te golf, in die eerste sessie 5 paaltjies verloor, maar toe later bietjie beter gegolf, so dit is die eerste dag Engeland golf teen Indië. Kom ons gaan na die golfbaan, dit is 'n vroue golf, eerstens, dit is die Honda LPGA Thailand Ope, wat gespeel word, kom ons kyk na wat wagte kan wees in daai toernooi in Thailand. Ja, die golfbane lyk baie mooi daar in Thailand en dit is die Honda LPGA toernooi wat daar gespeel word en onder andere Brooke Henderson van Canada en Seung Kim wat ook daar in aksie is. Geen speler van Suid-Afrika speel die naweek daar in Thailand nie. Dis ook die Mexico Ope wat gespeel word. Verdedigende kampioen is Tony Finau en kom ons hoor by Tony Finau wat hy sommer te wagte is van die ondersteuning. Hy is die verdedigende kampioen of hy dan voel of die mense van Mexico vir hom gaan ondersteun. Hierso is Tony Finau. Yeah, I mean, I feel like there was a lot of love there last year, really over the last couple of years. I felt some of that energy. I played with Abraham Answer the first year, and he was a hometown, a Mexico favorite. So there was a lot of energy there. So I think I have an idea what to expect. But I love having the crowd behind you and competing. As far as extra pressure, I don't really look at it that way. I think it's a very positive thing. That's great. But again, I think a lot of people were cheering for me last year, in the final group to win the golf tournament with John, and I was able to pull it off. So the more the merrier. I love the support, and I love whatever being a defending champion comes with is only a good thing. Ja, dit dan Tony Finau, seker hy gaan goeie ondersteuning kry daar in Mexico by die Mexico Ope. Eerste ronde het hy 2 onder baansyfer gespeel. Die voorloper is van Suid-Afrika, Erik van Rooyen. Hy het 63 houe gespeel, 8 onder baansyfer in die eerste ronde. Kom ons wat advertensiebreek, as ons terugkom, gesels ons nog sport. The Champions League, we've got the favourites. And if they're on song, well, they'll give us a bit of everything to enjoy. Well, here we go. A burst of taste. And the break is on here. It's a red card. Vinicius Junior! Oh, my goodness! There was space foul! Lewandowski! Oh, magnificent! The Pepe! That is a stunner! The 2023-24 UEFA Champions League. Be moved with every game live on SuperSport. Upgrade to Compact Plus. Welkom terug by In die Tonnel. Dit is die stadium van die In die Tonnel program wat ons gewoonlik ook kyk wat in Namibië gebeur. Daar is baie minder sport wat hierdie naweek gebeur natuurlik. Dit is die begrafnis van oud-president Hage Geingob. Ook simpatie van my kant af aan familie, vriende en ook vir Namibië met die afsterwe van president Geingob. Natuurlik as gevolg van die begrafnis is daar baie minder sport in Namibië hierdie naweek en ek het ook met Mike Potgieter gesels. Mike Potgieter is ons rugbykundige en sportkundige hierso op In die Tonnel en hy het ook 'n boodskap vir Namibië na aanleiding van die afsterwe van president Geingob. Ja, ek dink dis 'n groot boom wat geval het as jy die gesegde kan gebruik. Ek dink as beskermheer van Namibiese rugby, was dit 'n president gewees wat baie passievol is oor sport en ek dink ook dis 'n leier wat besef het dat sport kan gebruik word as 'n vervoermiddel om 'n nasie bymekaar te hou. En ek dink dit is 'n president, dis 'n leier wat vir ewig onthou sal word deur middel van die rugbystadion wat ook nou vernoem is na hom. So enige iemand en almal wat daar gaan toer en teen Namibië speel, gaan altyd onthou dat
Hagi Geingob stadion is daar en 'n groot gees in Namibië, maar ook in die sportindustrie van Namibië. En ook van Suid-Afrika se kant af, dis bierland, maar dis ook positief wat mens kan sien is 'n land wat goed bestuur was van president se kant af. Ja, ek dink dis die ding van 'n leier wat met trots seker is dat sy land nie net op die map is, as ek nou die Engels kan gebruik nie, maar werklik waar uitstaan as een van die Afrika lande wat ontwikkel is en ontwikkel word. En ek dink dit is ook deurslaggewend deur die manier hoe hy gepraat het oor sport en oor Namibië, baie trotse leier is. En ek dink dit is wat 'n land op die map sit, die leier. Mense kyk na die leier en dan kyk hulle na die land. En ek dink dis 'n leier wat werklik waar baie trots was op Namibië. Your spirit lives on. In the rolling dunes, the sun sets down. A beacon of hope, you need his call. Ja, weer eens van my kant af simpatie vir die familie en vriende en vir die land met die afsterwe van president Geingob. Hoop steeds dit is 'n baie lekker sportnaweek vir almal, wat ook al internasionaal gebeur en ook van die sport wat tog in Namibië nog plaasvind oor die naweek. Ons gesels weer volgende Vrydag by In die Tonnel. Tot dan, lekker sportnaweek en groete. In the rolling dunes, the sun sets down. A beacon of hope, you need his call. In our hearts we cry, but we standing tall. Kambande